Talika Goudenhuis van Pathogen Environmental Solutions. Ek gaan vandag die Afrikaanse weergawe doen van ons bait stations. Eerste het ons diersame Tomcat low profile bait station. Om die bait station oop te maak, benodig jy 2 Tomcat sleutels. Dit is hoekom die bait station tamperproof is, omdat jy hier nodig het om dit oop te maak. Zodra hy oop is, kan jy die binnenkant sien, daar is 'n ysterdraad waar jy die wax blocks kan inruig. As jy dit nie op die langer draad wil inruig nie, is daar korter ysterdrade wat jy regop in kan sit met die wax blocks vir die bait. Ook van Bell het ons Protecta Mouse Bait Station. Jy kort net 1 sleutel om die bait station oop te maak. Sodra dit oop is, kan jy sien, jy kan wax blocks insit of jou mini Reeks kan ook hier binnen inpas. Ons het ook 'n baie kleiner bait station, die Micro Mouse Bait Station, en hy benodig ook net 1 sleutel om oop te maak. En soos julle kan sien, bevat hy net 128 gram wax block. Ons verskaf ook bait stations binnenhuis, die Econo, die Commando en die Compact bait stations. Die Commando is amper dieselfde as die Tomcat low profile, behalwe dit kan ook ons T-Rex trapper pas makkelijk aan die binnenkant in en jy kan ook op die staaldrade wax blocks vaszet. En dan het ons ook die Econo. As jy hom oopmaak, kan jy ook die T-Rex trapper of enige ander snap trap pas ook makkelijk aan die binnenkant en jy kan ook wax blocks op reguit staaldraadjies aan die binnenkant insit. En dan het ons ook die Compact Bait Station. Dit is een van ons mees populaire bait stations hier by Pathogen. As jy hom oopmaak, pas dan gelukkig nou nie 'n T-Rex trapper aan die binnenkant nie, maar jy kan wel wax blocks aan die binnenkant insit. Ons Combat Bait Station Commando en Econo kom ook uit in 'n ligte bruin kleur. Dan volgende het ons karton bait station. Al wat jy doen is jy wag om net reg op kom en dan sit jy die kante vas. En hierdie is of word althans net gebruik vir tydige aas. Ons het ook ons Trapper 24/7. Dit is vir live catching. Hierdie bait station word net gebruik vir muise. As jy hom oop gly, dan kan jy sien jy kan of 'n gombord insit of jy kan net niks daar insit nie. En dit maak dit ook maklik vir jou om te sien of daar enige muise binne gevang is. En dan het ons ook ons 3MC Multiple Mechanical Mousetrap en dit is ook vir live catching, ook net vir muise. Hulle kom hier in by die kant en die deurskynende bokant wys jou ook maklik of daar enige muise binne vasgevang is. Jy maak hom ook net oop en dan kan jy die muise uithaal na hulle gevang is. Enige van ons bait stations wat die Trapper T-Rex kan invat, kan ook die vloeistofgif bait station ook invat. Dan het ons die Protecta Landscape. Dit kan meestal gebruik word in buitenareas soos jou tuin, omdat dit soos rotse lyk en nie maklik gesien kan word as jy in 'n tuin rondloop nie. Dit word oopgemaak met 'n sleutel, 'n belsleutel, nie soos met die ander bait stations nie. Om dit oop te maak, druk jy net die sleutel in en draai om hom oop te maak. Vir hierdie bait station kan jy ook die Trapper T-Rex gebruik wat inpas of jy kan die wax blocks gebruik om in te sit. Dan het ons ook ons nuutste bait station, is die Warrior bait station. Hierdie kan vasgemaak word aan palle of aan drade. Daar is plekke vir die draad om deurgesit te word. Aan die bokant word jou wax blocks ingesit. Jy kan dit vassit aan die staal draad of jy kan gebruik maak van 'n 3
vloeibare gevoeder wat ek binne in gesit word en dan eet die of drink die muise of rotte